Jy luister na RSG Geldsake met Moneyweb potgooi elke weeksdag om 7 namiddag. Jy luister na RSG Geldsake, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Goeienaand en welkom, ek is Tinus die Jager in vanaand se program. Die beurs hier in Johannesburg sak saam met die Amerikaanse mark vanmiddag, maar die rand wen geld teen die dollar. Ek gesels net hierna met Skalk Lou van PSG Wealth Alt ook oor wat vir hom uitstaan op die mark vandag. RCL Foods wys sy finansiële resultate vir die 6 maande tot einde Desember. Besigheidsverdienste per aandeel styg. Ek gesels met Rob Field, finansiële hoof van RCL Foods. Dan kyk ons na die Shisa-Nyama-indeks, wat stadiger styg as van tevore. Melvin Abrams, die programkoördineerder daar, praat daaroor. Aspen Pharmaceuticals maak ook sy finansiële resultate bekend en Steven Saad gesels met ons oor hulle planne. Dis Maandag aand, ons gesels oor tegnologie. Pieter Geldenhuys praat oor die wenresep van Nvidia en professor Basie van Soms van die Universiteit van Johannesburg gesels oor kuberboewery in die regering se databasis. Maar voor ons hierby uitkom, hier is wat vandag op die beurse gebeur het met Henko Kreer. Hallo Tinus en Skalk en goeienaand aan elke luisteraar. Amerikaanse markte is onder druk en verhandel nou sowat 0,3% swakker. Dis nou die Dow Jones en die Nasdaq spesifiek. Die S&P 500 ook 'n bietjie laer, 0,1% swakker. Europese beurse het gemeng gesluit met die FTSE 100 wat vandag 0,7% verloor het. Die Duitse DAX was 0,2% af, maar die CAC 40 in Frankryk het in die groen gesluit, 0,1% hoër. Hier by ons op die JSE, die indeks van alle aandele, die heel dag lank swaalf onveranderd verhandel, kon nie besluit of hy op of af wil gaan nie, en toe hier heel aan die einde van die dag, toe sluit hy 0,2% laer, op 'n vlak van 72.633 punte. Die nywerheidsindeks het 0,3% laer gesluit, die finansiële indeks het 1% verloor, maar is die hulpbronindeks wat vandag in die groen gesluit het en 1% gewen het. Naspers het vandag 2,5% laer gesluit, Prosus het 2% teruggesak en British American Tobacco en First Rand het elkeen ook 2% laer gesluit en Anglo en Standard Bank het elkeen 1,5% verloor. Ander maatskappye wat bietjie baie meer as dit verloor het, was Implats wat vandag 8% swakker gesluit het, Mass het 7,5% teruggesak en Northam het 7% verloor. Amplats het vandag 3,5% teruggesak en Tiger Brands, Italtile en AECI elkeen 2,5% laer. Maar dan nou weer aan die groen kant, aan die positiewe kant, en ek dink dit het baie te doen met die hoë goudprys. Anglo Gold het vandag 8,5% gewen, en dan Harmony en DRD Gold het elkeen 7,5% hoër gesluit, en Goldfields het vandag 6% gewen. En dan die prys van goud is nou $2,100 per fyn ons, platinum is $895 en palladium verhandel tans teen $950 per fyn ons. Die prys van Brent ruolie staan nou op $83.20 per vat en onthou maar om môre deur die dag jou kar te gaan volmaak voor daardie brandstofprysverhogings inskop. Dan as ons kyk na die wisselkoers, betaal jy nou op die kop R19 vir 'n Amerikaanse dollar, R24.15 vir 'n Britse pond, R20.66 vir 'n euro en R12.40 vir 'n Australiese dollar. Bitcoin galop weer vandag en staan tans op $66,000 en dit is nou R1,3 miljoen. Tinus, heel laaste die plaaslike staatseffekte. Die R186 verhandel nou teen 9% en die R209 verhandel tans teen 11,8%. Dankie Henko. Die insetsel word geborg deur Kreer Internasionaal, professionele beleggers met 'n passie vir dienslewering. Kontak hulle nou by kreerinternasionaal.co.za. Skalk Lou van PSG Wealth deel sy kennis met ons vanaand. Goeienaand Skalk, goed om met jou te kan gesels. Ons praat hierna oor RCL Foods en Aspen met hulle bestuurshoof en finansiële hoof. Wat het vir jou op die mark uitgeblink vandag? Goeienaand Tinus, goeienaand aan die RSG luisteraars. Henko sê dit weer vir ons. Goudprys $2,100 per fyn ons. Ja, ek weet daar het ons ek laas jaar nog gehoop dis eendag
eendag sal ons die goudprys sien by daai vlakke en hy het vandag deur daai 2100 gesny soos 'n warm mes deur cold water. En ek het so voorgevoel, teen as jy nou vir my vra, is dit dalk die begin van nog so 'n bietjie meer as jy my vra. Ons goudmyn maatskappye het kry toe natuurlik dadelik voordeel daaruit. Ja, kyk ek dink ons het gehoor baie duidelik in die vloei van die nuus. Het maatskappye genoem soos British American Tobacco Company, met 'n paar van hierdie met randverskansers. En onmiddellik ons gesien ook dat die rand vandag weer 'n bietjie verstewig het. So dis aanvaarbaar, maar as jy mens kyk het hoe die goudprys verhoog het teenoor wat die rand verstewig het, ja, dan kan daar's nog geen twyfel hoekom met ek dink die beste opbrengste vandag op die JSE verseker van die goudmyne was. Maar mense moet gaan kyk na hoekom. Ek dink die belangrikste deel, ek dink daar's 'n paar luisteraars daar buite wat ek dink die vraag het van eerstens hoekom is die goudprys besig om so te loop? Is dit net oor die geopolitiese ongemak wat ons konstant beleef? Ons weet Rusland en Oekraïne is steeds besig om oorlog te maak. Ons weet die Gaza probleme en Israel is nog steeds bekommernis. Is dit die enigste rede? Die antwoord is nee. Ek dink ons is in 'n baie belangrike week. Weet ons weer die Europese sentrale bank vir die ECB, sodat hy seker meer bekend is, gaan die besluit moet maak. Hulle gaan die besluit moet maak oor rentekoerse. Ek dink die vraag is nie meer of rentekoerse gaan verlaag nie. Dit is gaan baie van hierdie eerste wêreldlande nou amper geforseer word om rentekoerse te verlaag. En hoekom sê ek dit? Ons het reeds gesien verlede maand dat 2 van die G7, nou vir luisteraars daar buite wat nie weet wat ek verwys na die G7, dis maar basies die groot 7. Dis die 7 grootste ekonomieë en ek weet baie mense kan nou maar al argumenteer dat China moet deel wees van daai, maar China is tegnies nog nie deel van daai G7 nie. 2 van die 7 grootste ekonomieë, naamlik Japan en Brittanje, het verlede maand het 'n tegniese resessie inbeweeg. Daai tegniese resessie is basies maar net om te sê dat as jy 2 kwartale in 'n ry negatiewe BBP groei gehad het, dan hardloop jy in die tegniese resessie in. En die tegniese resessie is nou daarso wat amper die Reservebank in die posisie geforseer word om rentekoerse te verlaag. Ja, inflasie is 'n bietjie laer in Europa. En daar is nog, as mens die konsensus kyk vir hierdie week, dan is die konsensus maar nog steeds dat hulle rentekoerse onveranderd gaan hou. Maar die vraag gaan wees, is die Europese sentrale bank ook bekommerd dat hulle ook in 'n resessie gaan hardloop? Dat beteken hulle gaan rentekoerse en indien rentekoerse verlaag, dan kry mens gewoonlik dat geld eenhede 'n bietjie verswak. In Amerika, die Fed later in die jaar rentekoerse gaan verlaag, is die verwagting dat die dollar wat gaan moet verswak. En soos wat die dollar verswak, so kry mens gewoonlik dat die goudprys moet verder verhoog. So ja, ek dink dis enetjie wat enige luisteraar op sy lysie kan sit. Hou die goudprys dop vir 2024, want ek dink is 'n tema wat homself nog herhaaldelik gaan uitspeel hierdie jaar. So die Europese sentrale bank waarna jy nou net verwys het, vergader donderdag. Die verwagting is nie skaak dat hulle gaan begin om rentekoerse laer te maak nie, maar mense begin daarin praat dat hulle gaan geleide maak oor wanneer dit gaan gebeur. Ja, dis die belangrikste punt. Ek dink wanneer ons konsensus op hierdie stadium kyk, is die konsensus 100% agter wat jy nou gesê het. Dit is dat rentekoerse onveranderd gaan gelaat word. Ons weet ook dat Europa so half so bietjie agter geword het, alhoewel hulle die vorige keer eerste rentekoerse verhoog het, voor Amerika met die styging, is die verwagting dat hulle amper gelei gaan word deur die Fed, die Amerikaanse Federale Reserve, om seker te maak dat hulle nie te vinnig spring nie. Maar ek het 'n voorgevoel, hier kan 'n verrassing kom, en ek wil daai verrassing nie noodwendig sit op 'n 50-50 kans nie, dit raak miskien al vir my al so 20 of 30% kans, maar ek gaan nie te verbaas wees as ons die donderdag hoor dat die Europese sentrale bank dalk vinniger gaan reageer om te verhoed dat hulle ook in 'n dieper resessie gaan, soos wat ons nou sien van Japan en Brittanje af. Terug by ons, die bruto binnelandse produk syfers word hier verwag so 11:30 môreoggend, en die voorspelling wat ek sien is jaar tot jaar
1.2% groei, maand tot maand 0.4% groei. Dis nogal verskillend van die vorige maand. Ja, ek dink dit is die verwagting dit is dan nie meer negatief nie. Onthou net daai negatief is soos ek nou net gesê het, soos hierdie volgende kwartale ook, dis ons ook in 'n tegniese resessie. En kom ons hoop hy bly positief. Ek dink dis die belangrikste punt wat ek sal hier wil uitlig, is dat ons maar net in die positiewe kant bly. Ek verwag ons in 'n negatiewe syfer gaan ons baie dieselfde vra vir ons reservebank hê, soos ek nou so pas genoem het wat die Europese sentrale bank het, en dit is moet rentekoersie nou maar 'n bietjie vroeër hierso in Suid-Afrika ook afkom. Inflasie is nie noodwendig aan die lae kant nie, maar laas maand het hy verras aan die onderkant. 5.4 is verwag, 5.3 het uitgekom. So effentjies beter was, en ek dink nie die reservebank gaan te gretig wees om ons in 'n dieper resessie in te laat verval nie. Dankie Skalk, dit was Skalk Lou van PSG Wealth ook. Skalk bly hier by ons om te reageer op van die insette net hierna. Die insetsel is geborg deur Creer Internasionaal, professionele beleggers met 'n passie vir dienslewering. Kontak hulle nou by creerinternasionaal.co.za. Ek is Henko met 'n C. Ek vertrou al my familie se aftree- en beleggingsgeld toe aan Creer Internasionaal se ervare en gekwalifiseerde bate- en welvaartbestuurspan. Ek het die gemoedsrus dat Creer Internasionaal my familie se geld bestuur, net soos wat hulle hul eie families se geld bestuur. Kontak Creer Internasionaal nou by creerinternasionaal.co.za om jou finansiële en leefstyldoelwitte met gemoedsrus te bereik. Vir die belangrikste sakenuus, skakel in op RSG Geldsake. RSG Foods het vandag hulle finansiële resultate vir die 6 maande tot einde Desember verlede jaar gewys. RSG Foods besit groot name soos Ouma Beskuit en Rainbow, die tweede grootste verskaffer van hoender in Suid-Afrika. Die maatskappy se omset het met 8,4% gestyg na 20,1 miljard rand. Wesensverdienste per aandeel is met meer as 51% hoër na 81,2 sent. Ons gesels vanaand met Rob Field, die finansiële hoof van RSG Foods. Goeienaand Rob, welkom weer by die program. Your figures look a bit different from when we spoke 6 months ago. Then you said you were focusing on getting the basics right and cutting costs, but it takes a while to reflect in the bottom line. Are we seeing that in these results? We certainly are. As we find it, it's a pleasing set of numbers. We're on a journey in terms of restoring profitability in many parts of our business, and at the same time reshaping our portfolio, which has been something we've been busy with for the last 2 years. And so pleasing progress, both in terms of results as well as moves with our portfolio. So why no dividend? Because to effect the unbundling, we need to be quite careful around the capitalization of both Rainbow, that'll go off as a separate listed entity, as well as the business that's left behind. So we really want that to settle out and make a sound decision in that regard. We have delayed our refinance of our debt package by a year, so that's due at the end of December. So there are a couple of moving parts, and so that's the reason for the pause. So headline earnings up 51%. Did you expect the avian flu to have a bigger impact on your business? It certainly had a very big impact. There's no denying that. So it was one of the factors that dictated the timing of us going ahead with this. Obviously, there are very many moving parts in that chicken business. They've had to deal with many challenges, but their results demonstrate a resilience and a return to profitability. The new breed is almost entirely in now, which was one of the biggest steps that needed to be taken. So we quote a number of 184 million in terms of the impact of AI in the period. And so, a lot of birds were culled. Fortunately, we knew and predicted that because it's an airborne disease, that with the onset of summer, the heat and the rains, that it would dissipate, which it has done. So we feel like the timing is right now. Robson, taxes have gone up again on sugar too. How is that affecting you going forward? Yeah, so that's just a concern generally. Those have been starved off for the immediate term, and our sugar business continues to perform well. I think it's more of an industry challenge that's playing out, obviously, with
both Tongaat and Gladau being in business rescue as we speak. There's a lot of challenges in the sugar industry generally. Our business continues to be a standout performer and demonstrates what can be achieved. So we certainly wouldn't welcome any hikes in the sugar tax because downstream and certainly the growers are the ones that are affected significantly, but all good for the moment. Last time we spoke, load shedding and your efforts to produce clean energy came up. Are you making progress there? Slow progress. We recognize that it is a path that we need to walk. It's an obvious one because we're sitting with latent potential there in terms of producing and exporting energy. Load shedding continues to have a very significant effect across the entire business. We quote a number in the order of 70-odd million in that regard as well for the period. So, yes, we are thinking about diversification opportunities to supply into the grid. There's some regulatory hurdles that we need to progress to achieve that, but it is something that's on the radar screen for us. We talked about high food prices, inflation, and challenging conditions last time. Still a difficult time ahead, with the rates not really coming down, but the growth in your revenue is still higher than inflation. Does that leave room to cut food prices? It certainly does. I mean, I think one has to understand the input costs across our business broadly. And although we've seen some relief in the soft commodity markets, they're still at relatively high levels historically. And that's really going to be the only way that we're going to be able to share some of that benefit as that continues into the future. You can see that our margins are still fairly challenged and fairly low. They're certainly not at the levels that we aspire to deliver and we believe is possible. So we are trying to do the responsible thing in terms of limiting inflation. Obviously, a factor coming through in our overall numbers is both the restoration of volumes in the chicken side, the rainbow business. So we're seeing some revenue growth there. And within the sugar business, obviously, that's a regulated increase that's taken to the market. And that was in the order of 13%. But for the rest, I would say all of our grocery side, it is a real challenge. So we recognize the stress that consumers are under and trying to do the responsible thing and keeping those price increases as low as possible. Dankie Rob, dit was Rob Field, finansiële hoof van RCL Foods. Skalk, so hy sê die stygings in pryse is so laag as moontlik, maar met die wins wat hulle maak, behoort daar dan nie 'n verlaging in pryse te wees, veral as 'n mens kyk waar die posisie van die verbruiker vandag nie. Nee, is definitief iets wat hulle duidelik na kyk. Ons het vandag gehoor in IWI se resultate ook dat hulle maar inflasie aanskuif. Maar ek moet uitlig. Ek dink dit is belangrik dat mense moet nie altyd jaar op jaar kyk nie. Wanneer mense kyk na RCL se wins voor belastings en dividende ensovoorts, met EBITDA, het hy baie sterk afbeweeg van 2022 na 2023. En die styging wat ons nou vandag gesien het, is van laer vlakke van 2023 na nou toe. So ek dink as 'n mens hom weer normaliseer, jy weet kom ons noem dit nou van 2021 af. Dit dink ek nie dit is hierdie verskriklike reuse bewegings nie, maar ja, jy is 100% reg. Dit is iets wat mense moet kyk. Blydend elke vorm te sien dat ons besig om die honders uit te apart te neerfeteer en ek kyk met interessantheid hierna. RSG Geldsake met Moneyweb. Elke week saam tussen 6 en 7. Voedselpryse dryf inflasie hier in Suid-Afrika, maar vir die eerste keer sedert die Shisa-Nyama-indeks in November 2022 daargestel is, wys die indeks stadiger groei in hierdie pryse. Die Shisa-Nyama-indeks kyk na die gemiddelde koste van wat nodig is om te braai hier in Suid-Afrika. En twee van die produkte in die mandjie wat gebruik word om die vlak te bepaal, het skerp gedaal. Ons praat nou met Merwin Abrams, programkoördineerder van die Pietermaritzburg Economic Justice and Dignity Groep, wat die navorsing doen. Goeiemiddag Merwin en welkom by die program. Wat druk dan toe hierdie indeks van dese maand laer? So in die maand van Februarie het ons gesien 'n daling van die prys van ons voedselmandjie. En dit het gedaal met net ietsie oor R47 of amper 1%. Wat dit vir ons eintlik bewys is dat voedselpryse, kospryse begin stadigies af te kom. Natuurlik, it comes off from a very high base, maar dit is aan om te begin daal. En dit vir ons is goeie nuus. En die rede waarom ons dit sê, is omtrent 19 uit ons 44 kosse
in ons mandjie het gedaal en die daling is ook in al die groot stede van Suid-Afrika. So ons het dieselfde persentasie daling gesien in Johannesburg as in Kaapstad, as in Durban, as in Pietermaritzburg en ook natuurlik in Tuba en net in die areas reg rondom Johannesburg, so byvoorbeeld Alexandra en Vosloorus en so aan. So dit bewys dat dit nou eintlik landwyd pryse begin aan die daal is en dat omtrent halfte van al ons kosse het gedaal in Februarie maand. Maar Mervin, dit lyk veral of dit die olie is en eie wat die prys veral laer gebring het. So ons het gesien die prys van byvoorbeeld kookolie, 10 liters kookolie, het gedaal vanaf die middel van verlede jaar. So dit is nou aan die daling vir 'n hele lang tyd. En die rede daarvoor is omdat die luisteraars sal natuurlik weet dat die oorlog tussen Rusland en die Oekraïne natuurlik die gevolg daarvan was dat natuurlik kookolie het gestyg van baie van ons sonneblomsaade kom natuurlik van daardie gebied af. Ons het ook gesien 'n phenomenal styging in die prys van brood en flour en so aan. Maar die situasie in die Oekraïne is nou aan die verbetering. Hulle begin nou om uit te voer deur Turkye en daardie gedeelte en dan nou natuurlik is daar die prys ingestel al. So dit is kookolie wat veral gedaal het, olie het gedaal, die prys van aardappels het gedaal, die prys van hoender het gedaal 'n bietjie. Ons het ook gesien 'n 5% daling in die prys van 2 kg beef. Ons het ook gesien natuurlik 'n daling in die prys van eiers. So dit is goeie nuus van daardie perspektief. Maar Tinus, ons moet ook kennis neem van die feit dat as 'n vrou nou gaan inkopies doen by die winkel en sy koop nou 'n mandjie kos, dan kyk sy nie net na die individuele kosse wat gedaal het. So byvoorbeeld aardappels en kookolie en miskien nou beef en eiers nie. Sy kyk na die totaal van haar mandjie, the final cost of the mandjie. En daar sien ons dit steeds dat die prys van kos nou unaffordable is, want die mandjie staan steeds op R5,277 vir die hele mandjie. En dit is natuurlik 'n R348 styging op Februarie verlede jaar. So kospryse bly steeds hoog, al begin ons nou 'n klein daling te sien. En ons hoop dat byvoorbeeld by hierdie tyd volgende jaar dat huishoudings daardie daling meer sal voel as wat hulle dit op die oomblik voel. As ons kyk net na een van die produkte, die olie een, ek sien Checkers bied hom nou aan vir R59 vir 2 liter. Is dit dalk 'n aanduiding dat dit bietjie verdere verligting kan bring? Ja, natuurlik die individuele kosse bring 'n verligting. Kookolie byvoorbeeld bring 'n verligting, want kookolie is gebruik natuurlik in verskillende soorte kosvoorbereidings. Maar natuurlik kookolie gaan met iets anders, né? In die pot. So as kookolie daal, aardappels daal, eiers daal en 'n bietjie vleis daal, dan kan ons nou 'n bietjie van 'n goedkoper pot kos op die tafel sit. Dit is waarom ons bly is dat die kosse wat ons gebruik om 'n potkos te maak vir 'n familie, dit is daardie wat begin daal en dit bewys vir ons dat in die toekoms, miskien 2 of 3 of 4 maande van nou, huishoudeling sal voel dat die pryse van kos begin te daal. Baie dankie Moen, dit was Moen Abrams, programkoördineerder van die Pietermaritzburg Economic Justice and Dignity Groep, uitgepraat oor die koste om te braai. Skalk jy brand om by te dra? Ja. En daar's 'n verskriklike lekker data verskaffer in Suid-Afrika genaamd die Pietermaritzburg huishoudings wat hulle noem die Household Affordability Index. En hierdie is eintlik verskriklik mooi. Dit word deur 'n klompie vroue saamgestel wat na 47 supermarkte en 32 slaghuise toe gaan. Hulle pak elke maand dieselfde goedjies in hierdie mandjie. En dit is letterlik die basiese. Dit is koekmeel, dis suiker, dis brood, dit is die basiese van tomaties, soos jy nou gesê het, eie, al hierdie goedjies. En dit was ongelooflik om te gesien het dat Desember of terwyl van November uitgekom het, net dis kan 12% jaar op jaar groei gehad. En dit om te wys hoeveel meer het voedsel, hierdie basiese voedsel,
basies vir inflasie uitpresteer. Ons weet inflasie was hier naby 12%. Nou ek sien nou die nuwe ene het sopas uitgekom basies vir Februarie en hy is dan nou af na 7.1% toe jaar op jaar. Maar net om mense 'n idee te gee, ek het nou net genoem dat inflasie staan nie by 5.3%, maar hierdie selfde mandjie staan maar nog steeds amper 2% meer vir mense om hulle kosmandjies vol te maak. RSG Geldsake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Aspen Pharmacare, die grootste farmaseutiese vervaardigingsmaatskappy in Suid-Afrika, met sterk bande en afsetpunte oor see, het vandag sy finansiële resultate ook vir die 6 maande tot einde Desember bekend gemaak. Omset by Aspen het met 10% gestyg na 21.1 miljard rand. Wesensverdienste per aandeel het gedaal met 6% na R6.20. Ons gesels nou met Steven Saad, uitvoerende hoof van Aspen Pharmacare. Good evening, Steven, and welcome. You had a strong second half last year when you spoke to us last time. Do these results now show that you continue to build on that? Is that what we're seeing in the revenue growth? Yeah, we had a very good second half. And this financial year, we've really focused on delivering on our manufacturing contracts. So that's been critical for us. And what drove some of our revenue was a change in a model of one of the commodity products that we have, which was heparin. So just to spell that out a little bit, we built a lot of sterile capacity across the world, as you know. You've probably been watching all of these weight loss products with interest, which are all in injectables, as we have. You've seen the big Novos and Lillies and massive run for these obesity products. And we really try to get a place in it with our sterile build. And, we had about 8 billion rand of capacity there. And we're about halfway there, Tennis. So we've got about 4 billion done, and we're very happy to get the mRNA. You remember mRNA was with all the COVID vaccines, that technology. So we've got a very big global partner there who's using Aspen to manufacture. And we're working diligently to fill the rest. And so we will have a very good second half again this year because of having those contracts in place. And they roll out quite substantially from, say, 500 million in this financial year, 3 billion next year, and at least 4 billion the following year. So it's proving to be a worthwhile investment decision to have invested in that sterile capacity. Stephen, you're mentioning COVID-19. Are you still facing some of the challenges created by COVID-19? Or is COVID and its consequences becoming something of... If I tell you, Tennis, what we were promised with COVID, it ran into billions and billions and billions of doses and dollars. It didn't manifest. It is what it is. And, it's like, whether it's load shedding or whatever else, you've got to make a plan. I can sit and give you an excuse column and feel sorry for me. It doesn't mean you're going to want to invest in Aspen. But what we did do was we've repurposed those plants. So where we had COVID, you're going to see we did a very big deal with Novo, who's the biggest European pharmaceutical company. And I'm very proud they put us on the second page of the annual report. But they have entrusted Aspen with the manufacture of their insulin. So it happens that they use a similar capability, a similar technology as COVID. So fortunately, we are able to substitute COVID with these products. So with insulins, and we've got some other products too, the serum products, so African pediatric vaccines. And there's such a big push for Africa in Africa. And we are by far the best positioned company in Africa to take advantage of that. So it's, what do you say, Tennis? It's turning the lemon into lemonade. So that's where we are. So is the partnership you refer to, Lily, is the partnership there bearing fruit as well? It is. We had to wait for the competition clearance. It starts in January. So it is bearing fruit. They've got a fantastic pipeline globally for Alzheimer's, etc. But I think we're hoping to launch what we believe might be the biggest product ever seen in the South African private market, being their obesity product, the weight loss and diabetes obesity product. It's called Mounjaro. That's a very exciting launch for us into this country. The fact that multinationals are trusting us with their IP, we've done brilliantly in South Africa. Amgen, GSK, Lilly, Vifor, a lot of big companies are now saying we want to work through Aspen. We're better partnering them than competing with them. So it really is good news. Stephen, the rand's volatility is still there. It's even worse than when you spoke to us 6 months ago. How is that affecting business? Well, it depends how the volatility works.
because South Africa is a small section of our business, we finding, for example, the Latin American currencies have been very strong. The euro, the dollar currencies we're more familiar with here, also strong. It means that we have better results in rands because we now are selling in euros instead of rand. So you will see, for example, our revenues up, say, 10%, but in constant currency, it's like 3%. And the difference really is it's up by more because the rand has weakened against those currencies. So Aspen is a rand hedge stock. And it will be even more so once we start exporting out of our facilities in South Africa. So negative for the South African business, of course, only, but the South African business only maybe is 15%, 1.5. And then by the time we're exporting out of South Africa, well, then it should be more than hedged, which means we've got a very strong hedge. About a third of our turnover is in euros, for example. Stephen, you've briefly referred to the second half. Would you care to look at the prospects for the first half of 2024 and then maybe slightly beyond? So in the first half, one of the big threats that faced our business was something called VBP in China. I mean, just in lay speak, it's like products going off patent. And we had done so well in China and really concerned that when they come off, one, it would have an impact on results, and then we'd have to reshape our team and get rid of everybody and no longer be the force where we had 1,000 people on the ground as reps, for example, in China. We've been able, good growth in the rest of our business, to be able to manage that in this half. But also we've acquired another company called Sandoz in China who said, listen, we're not doing this VBP thing, this postponed thing, we're out of this country. And we were able to acquire their products, put it together with ours and keep a big team together. So this half, good results in the commercial pharma. The manufacturing was really boosted by the heparin, which was a commodity, which was something, we had got nearly 5 billion rand of stock. And we sort of looking to get that down to 1 billion over the years with this new model that we've done. So very strong on cash flows. So we had just short on 90% cash conversion in the first half. It's always our worst half for cash conversion. So we will go well over 100% into the second half. So very, very strong half for us beyond what we had guided. And, we've always said H2 is our inflection points, the second half coming up. And from here, we've got some very big contracts coming online, 25, 26, and hopefully we do a few more. We're going into quite a strong growth phase into Aspen that tennis over the next period. Thank you, Stephen. Dit was Stephen Saad, uitvoerende hoof van Aspen Pharmacare. Skalk Aspen se finansiële resultate is goed deur die mark ontvang, 3,6% op na R203,78. Nog iemand wat sy resultate vandag gewys het was Bidvest. Hy styg met 7,85%. Ja. Ek dink die maatskappy wat vandag gerapporteer het, was baie goed. Voor ek afstap, ek het so lekker vir Steven geluister. Hy's altyd vir my so opgewonde CEO en vir al die luisteraars daar buite is, gaan doen jouself 'n guns. So met 'n goeie aanbieding wil luister deur die uitvoerende hoof, dan is Steven Saad verseker een van hulle met baie passie vir sy maatskappy en baie jare lank gedaag. Hy het 'n paar dinge genoem waar hy betrokke was. Jy het hom lekker gevra oor die COVID en hoe dit nie deurgekom het nie. Nog 'n bietjie huiswerk vir die luisteraars. Gaan kyk twee maatskappye, internasionale maatskappye. Gaan kyk net hulle grafieke. En dis natuurlik hierdie soos wat Steven verduidelik het, is hierdie Eli Lilly en natuurlik Novo Nordisk. En beide van hierdie twee maatskappye het 'n hele vooruitgang gemaak aan in gewigsverlies pille. Ja, so, wanneer my vra daaroor, ek is nie medies genoeg om met enigiets uit te noem oor 'n pil wat jy drink om gewig te verloor nie. Maar hierdie maatskappy het ongelooflik, Tinus, wanneer ek sê ongelooflik goed, dit is net astronomies hoe hierdie aandelepryse beweeg het oor hierdie laaste 12 maande, 100% is. En hy het juist genoem die samewerking wat hulle het nou met hierdie Paul Munjaro, wat juist een van die redes is hoekom hierdie Lilly so goed gedoen. So dis dalk tog enetjie wat ons kan dophou, met wat die effek gaan wees vir Aspen in die toekoms wat voortgaan. Terug na die oorspronklike vraag. Bidvest en beide, Bidvest en AVI, baie goeie resultate. Ek moet sê baie tevrede.
Bidvest was miskien 'n bietjie meer van die verrassing, want Bidvest, ek dink nie, dit almal was gereed geweest vir die resultate geweest nie. Waar met AVI het 'n handelsverklaring al die 23ste Januarie uitgekom en jy het nou nog gevra oor die omset wat gestyg het. AVI se omset met 7.1% gestyg, weer eens 'n bietjie hoër as inflasie, uitstekend en is die groot plus, wesensverdienste op met 17.4%, dividend, en dis wat ek as 'n belegger definitief wil sien, op met 17.4% na R2.02. Ongelooflike groei, maar soos genoem, dit was verwag geweest omdat hulle so ongelooflik goed hulle vooruitsigte gegee het reeds op die 23ste Januarie. Terug na Bidvest. Ek dink vir my wat uitgestaan het, is hulle vermoë om kontant te genereer in hierdie redelike moeilike ekonomiese omstandighede. Die kontant wat hulle gegenereer het, hierdie tussentydse resultate was 3.7 miljard, dis amper dubbeld wat hulle genereer het in die vergelykende vorige periode. So ja, dit is moeilike omstandighede wat dit wys net weer eens waar daar goeie bestuur is, of dit nou is in 'n maatskappy, of dit nou is in 'n land, wanneer dit kom by terme van politieke partye, waar daar goeie bestuur is, kry jy net hierdie baie goeie resultate. So Aspen, AVI en Bidvest, ek gee vir julle definitief 'n groot aanklag van my kant af. Besoek RSG Geldsake se Facebookblad en kom ons gesels. Dis Maandag aand en ons gesels oor tegnologie. Pieter Geldenhuys, toekomskundige en direkteur Instituut vir Tegnologie, Strategie en Innovasie, is aan die woord. En ons kyk vanaand na een van die suksesstories in die tegnologie wêreld, Nvidia, spesifiek oor wat hulle bo die ander laat uitstaan. Nvidia is al 30 jaar in die gang met 40,000 maatskappye wat die tegnologie gebruik en meer as 4 miljoen ontwikkelaars gebruik die tegnologie in hulle toepassings. Goeienaand Pieter, welkom. Wat maak Nvidia verskillend van die ander spelers in hulle wêreld? Hulle het 'n baie kleurryke geskiedenis, want hulle het verwerkers uitgebring wat in parallel kan prosesseer. Nou, meeste van die verwerkers wat ons op ons rekenaars gebruik het, was maar meer 'n serieproses. Hulle het ekstra elemente bygebring om 'n element van parallelle verwerking te hê, maar die Nvidia skyfie se heel eerste mededingende voordeel is dat hulle 'n parallelle verwerking doen. Wonderlik gewerk vir die skermkaarte van jou rekenaar. As jou kind rekenaarspeletjies speel, dan sal hy 'n Nvidia kaart in hê. En ons sien ook 'n geweldige groei daarin dat die Nvidia kaarte baie effektief gewerk het met crypto myn, jy weet die crypto geldeenheid myne. Maar toe mense nou met hierdie transformer modelle na vore kom, toe kom hulle agter dat die mikroskyfie wat jy moet kies, is die Nvidia mikroskyfie. En dit was die een element, die verskillike vinnige parallelle prosesering, en hulle het letterlik met verwerkingskrag van 1000 keer in die laaste 10 jaar die groei gesien. Nou, dis nie net die verwerkingskrag nie, maar hulle het twee ander kritiese komponente. Nou, die een komponent is die netwerkvermoë, want al hierdie mikroskyfies kan dan in rekenaarbedieners sit, en om hulle aan mekaar te koppel is uiters belangrik. So hulle het 'n netwerkmaatskappy met naam Mellanox gekoop so in 2019 wat hulle so $7 miljard voor betaal het. En dis die een mededingende voordeel, nie net is hulle skyfies geweldig vinnig nie, hulle kan dit ook aan mekaar koppel met hierdie ongelooflike hoë netwerktegnologie. En die laaste komponent is die sagteware. Nou vir die laaste paar jaar het al die datawetenskaplikes het 'n sagteware platform waarop hulle die ontwikkeling doen. Hulle het na al die universiteite toe gegaan en colleges toe gegaan en hierdie platform gratis aan al hierdie universiteite beskikbaar gestel, en dit is die sagteware platform met die naam CUDA, C-U-D-A. En met die hele skool van hierdie nuwe era van datawetenskaplikes het hulle hierdie sagteware platform gehad. En ons staan nou op die punt waar hierdie die de facto standaard is, en dis eintlik die groot sleutel wat die groei na boontoe getrek het. So op jou vraag te antwoord, daai 3 elemente, parallelle mikroverwerking wat baie vinnig is, hulle netwerkvermoëns en dan laastens hierdie sagteware platform wat CUDA genoem word. Pieter, hoe kies 'n belegger so 'n maatskappy voordat sy aandeleprys dan nou op $823 eindig waar hy vandag staan?
Dit is altyd maklik om terug te kyk na die verlede, maar daar is 'n baie interessante beleggingsstrategie wat 'n persoon met die naam Jeffrey Moore, nou hy is 'n tegnoloog, hy is glad nie 'n beleggingskundige nie, maar sodra is 'n nuwe era in tegnologiese vooruitgang begin, dan is daar 'n hele klomp kompetisie of kompeteerders. Kom ons kyk na 10, 15 jaar terug toe die slimfone in die mark ingekom het. Watter van daai slimfoon tegnologie sou die aangewese bedryfstelsel gewees het op die fone? En daar was 10 kompeteerders. Daar was Nokia se bedryfstelsel Symbian en daar was BlackBerry en daar was Microsoft en toe sien ons dat die Android bedryfstelsel van Google na vore tree en die iOS van Apple na vore tree. En dit beteken as 'n belegger belê jy dan in almal van hulle tot jy sien dat ene die dominante een word, dan verkoop jy die ander en jy koop die dominante ene. Want ongelukkig, as jy die dominante ene is, dan kry jy 90-95% markandeel en die res sit omtrent met niks. Nou, ons weet nie of dit heeltemal so gaan uitspeel in die kunsmatige intelligensie wêreld nie, maar as jy byvoorbeeld na rekenaarspakkette gaan kyk, dan is Microsoft Office die dominante een, alhoewel daar 20 kompetisies is, of kompeteerders is. Net so sien ons met jou intelligente luidsprekers by jou huis, is die Alexa een dominant. So met elke ronde van 'n tegnologiese vooruitgang, kies jy dan die een wat die de facto standaard word, wat deur een maatskappy besit word. En dis eintlik die strategie, en ons weet natuurlik in hierdie tyd, met kunsmatige intelligensie is dit nie die eindgebruiker of die eindmaatskappy wat tans die groei het nie, dit is die maatskappye wat die toerusting verkoop, net soos wat daar 'n mynrevolusie was, is die mense wat die geld gemaak het, die mense wat die grawe en die pikke verkoop het. Dis eintlik waar Nvidia tans staan. Dankie Pieter, dit was Pieter Geldenhuys, toekomskundige en direkteur Instituut vir Tegnologie, Strategie en Innovasie. Soek jy sake, finansiële en beleggingsnuus aan jou vingerpunte? Laai dan Moneyweb se slimfoon toepassing af. Dit is die maklikste manier om op hoogte te bly van nuus uit die sakewêreld, meningsstukke om te interpreteer en ook die jongste markaanwysers. Jy kan ook regstreeks na alle RSG Geldsake uitsendings luister of later na die potgoeie van die onderhoude gaan luister. As jy finansiële raad nodig het, kan jy ook deur die toepassing by van die beste finansiële adviseurs in die bedryf uitkom. Alles op een slimfoon toepassing. Dit is heeltemal gratis. So laai dit sommer nou van die Apple App Store of Google Play Store af. RSG Geldsake met Moneyweb. Elke week saam tussen 6 en 7. Die webtuiste van die CIPC is gekraak en persoonlike inligting is daaruit gesteel. Ons gebruik vanaand se tegnologie insetsel, die tweede deel daarvan, om te kyk na die gevolge van die kraak in die stelsel en vra ook vir Basie van Solms, professor in kubersekuriteit aan die Universiteit van Johannesburg, hoe dit dan nou moontlik is om in te breek op 'n regeringsdatabasis in hierdie dae. Die CIPC is die kommissie wat verantwoordelik is vir maatskappy-inligting en intellektuele eiendom. Daar is inligting onder meer oor direkteure se name en woonadresse. Goeienaand Basie, welkom by die program. Die kommissie beskryf die voorval as 'n poging om die stelsel te kraak, maar gaan dan voort om te sê inligting is bekom. Is dit nie maar die definisie van 'n suksesvolle kraak nie? Hallo Tinus, hallo al die luisteraars. Ja, jy is heeltemal reg. Ek dink hier is nog maar net 'n eenvoudige muur om agter te skuil. Ja, hulle het in ons stelsel ingekraak. Hulle het van ons inligting gesteel, maar dit is nie so ernstig nie. Ja, dis tipies wat gebeur. En ek dink dis goed dat ons praat daaroor, want maatskappye word gekraak, groot maatskappye word gekraak, my en jou inligting word gekraak en dit word bekendgestel, so dit is 'n baie groot risiko. Het sulke inbrake op hierdie databasisse in Suid-Afrika veral al vir diegene wie se inligting uitgekom het of verlore geraak het, skade berokken? O ja, natuurlik. Elke een van hierdie krakings veroorsaak dat daar een of ander vorm van data bekend raak. Of my persoonlike data wat deur die kubermisdadiger gebruik word om een of ander vals e-pos aan my te stuur of 'n e-pos te stuur met die inligting wat hy gesteel het, wat vir hom wil laat bewys dat ek hom baie beter ken. 'n Paar jaar gelede was daar 'n kraking van 'n polisie 'n webwerf gewees waar hulle 'n klomp vletjieblassers se inligting opgestoor het. Daai inligting is gekraak. So elke kraak op 'n maatskappy veroorsaak
dat data uitvloei, daai data word deur die kubermisdadigers gebruik teen die mense wie se dader is. Daar's geen twyfel daaraan nie. Hoekom word dit dan nie beter beskerm nie? Hoe lank is 'n stukkie tou? Ek dink dis een van die grootste uitdagings wat ons in Suid-Afrika het en dwars oor die wêreld. Hoe meer ons in die kuberruim begin beweeg, hoe meer data ons toeken en toelaat van ons in die kuberruim gestoor word, hoe meer data ons vir maatskappye gee, hoe groter raak ons risiko. Dit is 'n feit wat ons maar net eenvoudig moet aanvaar. Geen rekenaardatabasis in die wêreld, geen sosiale netwerk in die wêreld is absoluut 100% veilig nie. Dit kan nie wees nie. So as jy die risiko vat om jou data oor te dra en te vertrou in 'n maatskappy, dan vertrou jy die maatskappy. Daai maatskappy kan nie al die hekkies toemaak nie en hy word gekraak en ek en jy sit met die gebakte pere. So beteken dit ook 'n mens moet maar jou banktoepassing baie mooi dophou as jy dit digitaal doen? Absoluut. Ek dink elke kuberkraking, elke kraak veroorsaak, soos ek sê, data en dis die doel van die kubermisdadiger. Om die data in die hande te kry om sodanig sy aanvalle op my en jou so eksakt te maak, so betroubaar te maak dat ons reageer en ons doen wat hy wil hê en daarmee gaan ons daarmee heen. Is ons geld daarmee heen. Maar wat vir my hier ook bekommerwekkend is dat ek is nog nie seker nie of hierdie 'n losprys aanval was. In ander woorde waar hierdie databasis wat een van die kritiese kerndatabasisse van die land is, waar hy gekraak is, hulle die data miskien geënkripteer en gesê, julle kan dit net terugkry as julle vir ons 'n losprys betaal. Dit weet mense en mense sal dit graag wil weet. Maar die feit dat dit op die 29ste Februarie gebeur het, is ook vir my nogal baie groot vraagteken. Want dis die datum waarop meeste mense data moet voorlê, ook aan hierdie agentskap. Hulle moet hulle maatskappy inligting gee. As jy dit nie betyds inhandig nie, word daar boetes betaal. Hier kom nog 'n lelike ding wat hier gaan uitkom. Maar ek wil graag weet of dit nie 'n loshuisaanval was, 'n gijselbare aanval en die maatskappy of die agentskap is gegijsel en gesê betaal vir ons en as daai data nie beskikbaar is nie, hulle lyk my begin beskikbaar word, dan was die land in 'n groot probleem. So ja, ons moet kyk wat gebeur. Behalwe kyk wat gebeur, wat staan ons nou te doen as Suid-Afrika, as die regering, om ons databasisse veiliger te maak? Is daar iets wat ons kan doen? Wel, ek dink die privaat sektor tot 'n mate is redelik doen baie moeite. Ek dink van ons banke in Suid-Afrika het van die veiligste beste kubersekerheid selfs in die wêreld. Die staatsdepartemente, daar's 'n hele reeks van hulle wat al gekaap is. Paar jare wat gelede is Transnet gekaap en dit het 'n groot ekonomiese impak op Suid-Afrika gehad met die hawe in Durban. Al wat 'n mens kan sê is jy moet net eenvoudig mense moet begin sê maar ons moet die eienaars verantwoordelik hou. En ek sê regtig die eienaars, die direkteure, die direksie van byvoorbeeld hierdie agentskap moet net eenvoudig gelooi word. Gevra word, hoekom het dit gebeur? Dit is julle korporatiewe bestuursverantwoordelikheid om te sorg dat die data wat aan julle toevertrou word, of jy 'n privaat maatskappy is en of jy 'n staatsdepartement is jou verantwoordelikheid as direkteur, as raad van die maatskappy. Ekskuus, ons moet vir professor Basie van Solms hier val daar. Hy's 'n kubersekuriteitsdeskundige van die Universiteit van Johannesburg. Hy het gereageer op die kraak van die CIPC se databasis. Ons moet terugskakel na die ateljee vir die nuus. Dankie Skaklou van PSG Wealth vir jou insette vanaand. En daarmee groet ons en Kokreer het die markverslag gedoen. Palesa Matlala het vir die inhoud gesorg. Piet Botha is die klankingenieur en van my Tinus die Jager. Dankie dat jy vanaand saam geluister het. Jy het geluister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie elke weeksdag om 7 namiddag. Vir meer Moneyweb potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.